Ons stel Sportsirkels bekend, die een-stop sportplatform gebou vir jou. Atlete, afrigters, skole en klubs, dis jou loopbaanveranderende oomblik. Volg jou hele sportloopbaan van skoolvlak tot professionele vlak op een platform. Spaar tyd op administrasie en organisasie, fokus op wat regtig saak maak, afrigting, ontwikkeling en wen. Vestig kontak met atlete wêreldwyd. Bevorder jou klub of skool en maak jou gemeenskap deel van jou internasionale reis. Sportsirkels is een van daai een-stop toeps wat jy jouself kan bemark. Van jou sportloopbane, van jou akademie, van jou mediese geskiedenis, sodat enige iemand wat in jou as persoon belangstel en jou wil iets aanbied, jou geskiedenis kan gaan kyk op Sportsirkels. Jou loopbaan, jou statistieke, jou toekoms, alles op een plek. Verbreek jou sporthorison en sluit vandag aan by Sportsirkels.